Oh jelle. Wat fout op, Paul? Iemand heeft vaak mijn broodje geëet. Van wat heeft de politie gezegd? Dat was mijn speciale broodje. Ik kan niet geloven dat het net geëet niet. Het is net een broodje, Rolof. Net een broodje? Kijk al, man. Ik is nu 30, trouwd aan een lesbier en 2 keer geskyd. Dat broodje is de enigste lichtpunt in mijn leven. Iemand in de beste in mijn leven. Opgevreed. Kijk, ik heb nog genoeg voor 1 broodje. Wou het zelf geëet het, maar... Oh, dat zou verwerfelijk wees. Jesse, dankie man, ja. Ik kan nog steeds niet geloven iemand er net gevreed nie. Ik bedoel, jammer, fok, ik het briefje gelos en alles. Klop, klop, wie is daar? Rolof Grijlingse broodje. Rolof Grijlingse broodje wie? Rolof Grijlingse broodje, moet nie my eet nie, alright? Ek is verbaas, jy het nie jou broodjie gevry nie. Rolof, kan ek dalk met jou 'n appeltjie skil? Ja, natuurlik, Danny. Ons kry klagtes dat jy deesdae baie agressiewe gedrag toon. Wat? Beskuldigende briewe, jy bring nie jou kant nie. Blykbaar noem mense jou nou seniel. Ons wil jy met 'n kopdokter gaan spreek. Danny, jy verstaan nie. Ag, dit is so belaglik. Ek kan dit nie glo nie. Dit gaan alles net oor 'n broodjie. 'n Broodjie? Ja, jy sien Danny, my suster Monja maak die ongelooflikste hoendertoebroodjie. Haar geheim is, sy sit 'n ekstra laagie sousbrood in die middel. Ek noem dit die natmakertjie. In elk geval, ek het my broodjie hier agter in die koelkas gesit. Ag, weet jy Rolof, ek sê maar, ek dink ek het dit geëet. Jy het my broodjie geëet? Dit was so ongeluk. Ek is fucking jammer, okay? Oh, rarig. Het jy dalk misgis met jou eie broodjie met 'n natmakertjie? Nee. Onthou jy dalk dat daar 'n nota bo op die broodjie was? Dat kon dalk 'n grappie of 'n staaltjie gewees het? Wat sê dit is my broodjie? Nee, nee, kom nou, kom hier nou. Kom kyk in my kantoor, daar's dalk nog 'n hasblik. Wat die fok? Dit was redelik groot. Ek moes meester daarvan wegsmyt. Jy het my broodjie weggesmyt. My broodjie! My broodjie!